my heart dear is. Nu zien van God. Hey, welkom bij die witte dag woordkool. Een beetje van een change of scenery. Gewoonlijk op die stoep zit ik moos nou, soos jy nou weet, as jy nou gereeld hierdie video's kyk, maar nou nie vandag nie, want vandag is daar allerhande miernes bedrywighede daar buiten. So, kan nie daar sit hier, so hopelijk gaan dit nou heel gaaf hier, maar dan moet ek ook sê, ek het een lieflike Bybel hier, wat ek een dag present gekry. Het is familie studie Bybel, 3 vertaling, so hy het die 33 vertaling, 53, die 83 vertaling en die NIV, New International Version. So, dis lekker, nee? So, as jy hom oopmaak, lyk hy so, dan het hy 3 kolomme, 1, 2, 3. So, dis die 53, 83 en die NIV. Ja, dis lekker. Wonderlike Bybel, prachtige Bybel. Kyk het hoe mooi lyk hy, met sulke goudgoeters en duimdrukkers hier. Prachtig, prachtig. Een probleem net met die Bybel is, vir myne oge, is hy nou net te klein al. So nou kan ek sien, ek moet nou skreefies oog terug om nou vandag uit die Bybel te lees. So ek hoop jy het, jou oog is daarom nou nie een probleem nie, of jy het een groot druk of wat ook al, maar ek het, my groot druk is nou, is elders vandag. Maar ons kyk na Lukas 22 vanaf vers 35 tot vers 38 is die regvorm. Kan ons daar naartoe gaan. Ek gaan nou nie weer sê waar ons vandaan kom, is mis nou nie nodig nie, nee, want jy, die verhaal vir julle wat het nou gereeld volg, weet nou. Ek wil maar net sê, hou al die goed wat ons nou al gesê het, die goed oor context en waar die story begin het en hoofstuk soveel en jy weet, lees in geheel, lees in context, hou al die goed in gedachte. Want alles speel een rol, elke liewe keer wat ons die skrif oopmaak. My opskrif in my Bybel sê, hierdie gedeelte, hierdie perikoop is die 2 swaarde. So nou, het is een idee waarover dit gaan. Dit is nou die aanloop van Jezus' kruisiging en wel, sy arrestatie, die drama rondom dit, sy mishandeling, sy moord, want dis wat het was. Uit mensese hoek gesien, uit die fariseerse hoek en die mensese hoek, was het moord. Uit Godse hoek was het een offer. En dan natuurlijk die opstanding, die crescendo daarvan, nee, maar hier is dan nog die aanloop, so die muziek, as hierdie nou een fliek was, dan was die muziek nou hier, het nou begin opbou, dramatisch cello's, en so aan, blaasinstrumente, dis dramatisch, want wat nou hier gaan gebeur. So kom eens kyk, wat sê Jesus vir sy disciples, en Jesus sê vir hulle, toe ek julle uitgestuur het, sonder beers en reisak en skoene, het julle iets kort gekom? En hulle antwoord, niks nie. Nou jy moest nou vroeger in Lukas, toe stuur Jesus hulle uit, waar was dit? Ek kan nie onthou nie, Lukas 10, denk ek, nee, daar rond. En, nou sê Jesus, het julle iets kort gekom toe, want dit was buitengewoon. Julle het geen proviant nie, jy weet, vat nie geld saam, vat nie kos saam, niks, daar gaan jy net so. En nie sê hulle, nie, hulle, dit was verstommend, want hulle het allemaal gewarrie daar oor, jy weet. Hoe doen jy nou een sending uitreik en jy vat niks saam nie, jy weet, soeits. En hulle sê, ja, groot, dit was nie net die verbasing van die wonderwerke wat hulle woordprediking gepaard gegaan het nie, maar het was ook die feit dat hulle, ondanks die onorthodoxe manier van niks saamvat nie, niks kort gekom het nie. Wat een ontdekking, wat een openbaring. En toe sê Jesus vir hulle, maar nou, wie een beers het, laat hom dit neem en so ook die reissak. En wie dit nie het nie, moet sy kleed verkoop en een swaard koop. Wat? Hoor jy daar? Is interessant. Want ek sê vir julle, dat dit wat geskrywe is, nog aan my vervul moet word. En hy is saam met misdadigers gereken. Dit is nou wat geskryf is. Want ook aan die dinge wat betrekking het op my, kom daar een einde. Hulle sê vir hom, Here, kyk, hier is 2 swaarde. En hy antwoord hulle, dit is genoeg.
Ja, dit is... dit is nou een interessante ding. Ek het nou die dag iemand hier by my gehad wat gesê het... die Heer het ons gesê, jy moet geen reissak hê nie, met niks nie, en so, hy gaan nou rond deur die land, en hy vat niks saam nie, want dis wat Jesus gesê het. maar Jesus, onthou julle dit, wel, verander dit nou. So, as een paar goed wat die mens daaruit moet sê. En dit is, moet nie een skrifie vat, en dan, hardloop en net daarmee, asof dit alles wat in die Bybel staan nie. Verstaan die skrif, bestudeer die skrif, verstaan dit, hoor wat Jesus sê, hoor hoekom hy dit sê, verstaan met wie sê hy dit, praat hy. En waarop is dit gemik en wat was die bedoeling, dis die goeders wat deel van jou Bybelstudie moet word. Ontdek dit, want nou het jy die een versie waar Jesus vir hulle uitstuur sonder een reissak, en hy sê, dat is hy. Maar, dat is ook die ander versie waar hy sê, nou moet jy een reissak vat, maar hy sê nie, nee, dit nie. Hy sê, en as jy een kleed het, jy weet, verkoop dit, en koop een swaard. Koop een swaard. Nou, die feit dat twee swaarde genoeg is, beteken dat Jesus sê nie vir hulle om swaarde te koop om aan te val nie. Hierdie was bloot vir verdediging. Maar is dit nie een interessante gedagte nie? Is dit nie interessant nie? Nou ons weet later, toe sê Jesus vir Petrus, maar hy wat dier die swaard lewe sal dier die swaard sterwe. Met ander woorde, Jesus sê vir Petrus, jy moet nie lief wees vir die swaard nie. Moet nie lief wees vir die swaard nie. Maar, uit hierdie woorde van Jesus, is dit duidelik, dat is een tyd in die plek vir een swaard. Hoe interessant is dit? Jy, wanneer laatst het jy by die skrifie afgekom? So, verkoop jou kleed en koop een swaard. Wow, want hier kom nou donker tye. En Jesus sê, hulle moet voorberei vir hierdie donker tye. Daar was die tyd waar Jesus hulle uitgestuur het in vrede. En daar was een methodiek wat gepaard gegaan het, per bevel van Jesus. En jy sien, want dis die belangrike ding. Jy moet nie goedjies doen, want jy denk dis een resepie nie. Jy moet het doen op grond van een woord van die Here. En daar was een tyd wat Jesus hulle in vrede uitgestuur het, om te bedien, maar die tyd is nou voorbij. Daar is nou een andere hoofstuk in hulle levens, en die hoofstuk wat nou in hulle levens is, is een hoofstuk van geweldige diepgaande ontsteltenis en bedreiging. En Jesus sê, tref voorsorg, maak voorbereidings, vat nou een reissak. Want julle gaan het nodig hê. Ek dink, mens kon verder gesê het, jy weet, toe Jesus hulle uitstuur in vrede, en hulle sê, moet nie een reissak vat nie, was die doel dat hulle by die mense waar hulle kom, dat hulle hulle proviant daar vind, dat hulle sal bly, nie sal spring van een huishouding na ander nie, maar dat hulle daar sal bly en daar sal bedien en saam met hulle sal eet. Maar die tyd wat nou kom, is die tyd van ons saglike ontwrigting. En dis nou tyd vir 'n reissak, want daar gaan nie nou gemakkelijk gereis word van een huis na volgende een en daar bly en allemaal is vol rus en vrede en alles verloop net normaal en weet die etes kom normaal en alles, sorry, is een ander tyd. Wat belangrik is om die tye te kan lees, want dis nie vir my so belangrik as om Jesus te kan onderskyn nie, dis belangrik om die tye te lees en belangrik om te weet dat die waarin ek nou gaan, die hoofstuk of area of era of tyd of fase waarin ek nou gaan, dat ek by Jesus sal hoor wat die strategie is. Gister was die strategie so, maar vandag hoor ek by Jesus 'n ander strategie. En die sensitiviteit om te kan hoor wat hy sê, is hier vir my soos 'n paal bo water. 'N baie belangrike ding. En dat daar een plek is vir een swaard, dus eindelijk moet ek sê, dit vat my bykie vir een verrassing volgend. Ja, die boekleed het verkoop om koop een swaard, daar is tyd vir een swaard, waar daar verdediging moet plaasvind.
Maar dis die oorlog, hy het nie gesê koop 12 swaarde en julle is nou op die offensief en julle gaan nou die ouens ambush en bla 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 nie. Hy sê nie, hulle sê ons het 2 swaarde. Hy sê dis genoeg. Dis genoeg vir die doel waarvoor dit gebruik moet wees, is dit heeltemal genoeg. Dit gaan net vir verdediging. Maar daar was iets in Petrus se hart rondom die swaard en die uitpluk van die swaard en nou jy met Malchus en Jesus wat vir hom sê, Petrus, jy het nou een swaard, maar daar is iets hier wat jy is lief vir die swaard. En dit gaan jou dier te staan kom. Om een swaard te gebruik is een ding, om lief te wees vir een swaard is een ander ding. Niet te min, jy kan my so sien, mos, ek dink nou soos ek praat en lees en wonder en dink ek, ach, hier sal die ouwe bykie moet oplees, dink jy nie ook so nie. So ek dink as jy lis is, jy het oor die tyd, maak daar een nootykie, kruisie, vraagtekenkie, ga lees een bykie op oor daarin, want dis een belangrike stukkie raad wat Jesus vir hulle gee. En dan sê hy, wat moet gebeur met my moet vervul word, maar daaraan sal ook een einde kom. Nee, dit is, ek het groot geword met een Engelse sê ding, ergens dat iemand het geopper, waar een oom blijkbaar een dag gesê het, of iemand, het gesê, this too shall pass. Nou, ons het dit al baie gebruik in ons levens, in die jare wat voorbij is, nou nog, gebruik het nou nog, en dan gebeur daar iets, en dan sê jy wel, this too shall pass. Nou, ek wonder of het nie hieruit kom nie. Jy weet waar Jesus sê, ons gaan nou in hierdie ontstellende tyd in, en so aan, but this too shall pass. Ons gaan daar in, want dis die vervulling van Godse woord. So Jesus verseker hulle selfs in hierdie omstandighede, dat God nog in beheer is. Dit gaan ontzettend ontstellend wees, en ontwrigtend, en selfs verwoestend. Maar God is in beheer daarvan. Het gaan nie so lyk nie, maar hy is, en dit sal ook voorbij gaan, this too shall pass. Ja, wat een interessante ding, nou na dit, vers 39, het Jesus vertrek en volgens gewoonte naar die Olijfberg gegaan, en ook sy disciples het om gevolg, volgens gewoonte naar die Olijfberg gegaan, die gewoontes wat Jesus het, is vir my altyd kostbaar, om te sien wat sy gewoontes het Jesus gekweek, en hoekom het hy daar die gewoontes, wat was die gewoontes, hoe het hy dit beoefen, is iets waaruit mens kan leer, om Jesus in daar die manier ook te ken, wat was Jesus sy gewoontes, hoekom was dit sy gewoontes, hoe het hy dit beoefen, hoe dit sy lewe geraak, hoe dit die mense om hom geraak, is belangrike goed om vir my en jou om te ontdek, want is deel van ons ontdekking, wie is Jesus, om hom te ken. Maar in elk geval, soos gewoonte is, hy toe nou Olijfberg, toe ons weet, hy het geweldig tyd met die Vader spandeer. En toe hy op die plek kom, sê hy vir hulle bid, dat julle nie in versoeking sal kom nie. Nou die versoeking, uit die context, gaan ek som het nou sê, die versoeking uit context hier was, die versoeking om hulle rug op Jesus te draai. En dis waar het gaan, onthou jy, Jesus het ons nou die vorige gedeelte, vir Petrus gesê, die Satan het vurig begeer om julle soos koring te sif. Maar ek het vir jou gebid, Petrus, dat jou geloof nie sal ophou nie. En wanneer jy jou, en as jy jou een dag bekeer het, moet jy ook jou broers versterk, nou jy die kostbare skrifie, nie? Hier en hier die selle hoofstuk. En dit is nog die context daarvan, wat Jesus sê, bid dat julle nie in versoeking sal kom, en wat is een versoeking, sommer so, jy weet, hier stap Jesus na hierdie geweldige gebeurtenis, die atmosfeer is gelaai, die gesprek is gelaai, en Jesus maak sommer net een uitlating, jy weet, sommer net so'n algemene uitlating, bid dat jy nie in versoeking kom. Dan beteken dit nie veel nie, jy weet, die mens lees het en sê, o ja, dit is die gebed, nee, lei ons nie in versoeking nie. Maar die versoeking waarvan Jesus praat, specifiek is die versoeking om jou rug op Jesus te draai. Nou, dis waar oor alles gaan, dis waar oor hierdie hele konflik in Getsemane gaan. Dit gaan oor die twee groepe, die wat Jesus verwerp en die wat Jesus aanbid. En die versoeking is om Jesus te verwerp, want hy is 'n steen van aanstoot.
En die druk op die disciples gaan nou exponentieel vermeerder. Deur die manne met die stokke en die swaarde en so aan, en die geweldenaars wat nou op hulle gaan toesak. So, daar is een groot versoeking om nou jou rug op Jesus te draai, zodat jy jezelf kan red in die proces. Sien, die keuse vir selfbehoud of gehoorzaamheid. Nou die bevel van God is, dis my seun, luister na hom, dis die bevel. So nou moet ek kies tussen dit gehoorzaam wees en dalk aan die einde van my lewe kom, of my lewe red en my rug op Jesus draai. En dit is die lyn van verduideliking wat Jesus reg deur die evangelies gebruik. Om te sê, hy wat my verloon voor mense, hom sal ek verloon voor my vader wat in die hemel is, maar hy wat my erken voor mense. Nou die woordjie erken kos verduideliking. Hom sal ek erken voor my vader wat in die hemel is. Dis 'n geweldige ding. Met implikaties en gevolge, nee. Goed, so, kos les verder, hy sê, vers 41, en hy het hom van hulle afgesonder omtrent so ver as een mens met een klip kan gooi, en neergekniel en gebid. So, het was nie baie ver nie, wel, as dit nou ek is wat die klip moet gooi, dan was het nie baie ver nie. En gesê, vader, as u toch maar hierdie beker van my wil wegneem, laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskiet. Die groot ding wat vir my kostbaar is hier, ons het dit gesê met die vorige geleentheid, een of ander video kan nou nie onthou wanneer nie, maar ek weet ons het dit al gesê, dit is dat Jesus erken die konflik wat in hom is. Hy maak het nie af en vergeestelik dit nie. Hy sê, vader, as het moontlik is, laat die beker by my verby gaan. So, Jesus erken, maar dan bid hy net die volgende sin, en sê, maar nogtans nie my wil nie. So, jy hoor het, in die een kant die emosie van Jesus, en die versigtiging van sy hart, en in die volgende sin hoor jy die besluit van Jesus. So, jy hoor die emosie en die versigtiging, maar Jesus maak nie 'n besluit volgens sy emosie, of sy versigtiging nie. Hy maak 'n besluit volgens die woord van God. Dis een belangrike ding om raak te sien, nee. En dit veroorzaak ook een krisis. So, tussen my emoties en my versigtinge, of my emoties en my behoeftes, of my begeertes en my behoeftes, en die waarheid van God, die gesag van God, is daar dikwels een geweldige konflik wat ontstaan. Tussen wat ek wil hê en wat God van my vra, en dan moet ek kies, watter kant toe gaan ek met hierdie saak? Nou, emosie maak altyd 'n oorweldigende argument, 'n daverende argument. En as ek my, soos die fariseers, of Pilatus selfs, ek laat my lei deur die skare, sal ek my laat lei deur my emosie, die skare van die emosionele stemme in my lewe, ek sal my laat lei daardeur, nie die waarheid van God nie, en om te kan opstaan, in die, kom ons praat nie maar van hierdie beeld, die skare van emotionele stemme in my hart, om in die, wat eenparig skree, kruisig om, nee, dan nie my hande in onskuld te was, en sê, oh wel, ek het nou maar gedoen wat ek kon nie, maar op te staan, en te sê, ek kies God, en weet dat het die einde van jou lewe, reputatie, loopbaan, of wat ook al kan beteken, dit is wat discipelskap is. Dis waaroor die strijd ook hier gaan, en Jesus is in hierdie strijd, so hy moet kies. Kies tussen selfbehoud en gehoorsaamheid aan God. En die engel het uit die hemel aan hom verskyn en hom versterk. En toe hy in een sware strijd kom, het hy met grotere inspanning gebid, en sy sweet het geword soos bloedrippels, wat op die grond val. Ek gaan nou nie iets sê oor die bloeddruppels, die sweet het geword, soos bloeddruppels, Lukas, gebruik die bloeddruppel ding hier, klink dit vir my, soos een vergelyking, sy sweet het soos bloeddruppels geword. Lukas het tekst sê nie, dit was bloed nie, hy sê, dit is sweet soos bloeddruppels. Ok, maar dit nou daar, dit is nou nie eers belangrik, was het nou rarig bloed, was het nou net sweet so groot soos een bloeddruppel, jy weet, dit is nie die punt nie, dit is nie die punt. Die punt is die strijd wat Jesus gehad, en soos wat die strijd verswaar het,
het sy versigtiging na God in intensiteit toegeneem. So, hoe groter die las op hom, hoe met meer erns het hy met sy vader gepraat. Een engel het hom bedien, he, maar dit is vir my kostbaar, hoe God reageer op die gehoorsaamheid van een mens. En dit staan die hele skrif vol, nou in hierdie situasie, ek wil dit net vinnig onderstreep, net voordat ons die videoekie klaar maak, dat jy dit ook net raak sien, dit is nogals kostbaar, is Jesus bid, hy bid sy behoefte en sy versigtiging, maar hy sê dadelijk, maar nogtans nie my wil nie, maar u wil, hy kies die wil van God, en dan is daar, word hy bedien, en een engel bedien hom. En hy word bedien. Dit is vir my wonderlik om te sien, want ons sê dit baie, ons sê, God reageer op gehoorsaamheid. Jesus sê dit in Johannes 14, vers 15, vers 21, vers 23. Jesus sê dit, het word duidelik uitgespel. Hier sien ons dit in aksie. Jesus kies om gehoorsaam te wees aan God. Hy kies teen homself in sy eie emoties en met 'n klomp dinge. Sy eie vrese. Hy kies teen dit, kies God. En hy word bedien, en die engel bedien hom. Ja, is wonderlik. Ons gaan definitief nie met die deel nou klaar maak, so kom ons hou dit vir 'n volgende video. En elke knie sal buig, elke mond geduig, dat die